Baie welkom by Versteekte Juwele. Gehoor van die brief aan Gaius in die Nuwe Testament? 'n Ware juweel. Ons ken dit beter as die derde Johannesbrief. Dit word gerig aan Gaius, ergens in 'n gemeente in Klein-Asië, vandag Turkye. En Gaius word aangeprys omdat hy rondreisende evangeliste in die gemeente verwelkom en op hulle pad verder gehelp het. En dan was daar twee ander leiersfigure in die gemeente. Die een was teen die evangeliste en die ander een vir hulle. Die een wat teen hulle was, was blykbaar die leraar. En hy het sy amp vir hom geweldig aangetrek. Hy het hom aangematig om soort van die alleenheerser in die gemeente te wees. Hy het mense wat die evangeliste wou help verhinder om dit te doen en selfs sommige van hulle van die gemeente afgesny, 'n baie drastiese optrede. Hy wou sy gemeente in isolasie hou sonder 'n verhouding met gelowiges van elders. En 'n verhouding het mos 'n invloed op jou en dit kan jou laat van sienswyse laat verander. En blykbaar was dit vir hierdie man te veel. Dan was daar ook die ander figuur wat ook die sendlinge ondersteun het en Gaius word aangemoedig om hom ook verder te bemoedig daarin. Die brief gaan oënskynlik oor gasvryheid. En van ons word gasvryheid verwag, maar dit gaan eintlik om baie meer. En dit is dat 'n gemeente en gelowiges nie in isolasie kan bestaan nie. Ons is op mekaar aangewese, lidmate, gemeentes en kerke oor die wêreld. Saam is ons die een heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges. En ons kan maar net soos Gaius mekaar steeds verwelkom, akkommodeer en ondersteun.